Okay, so kom ons begin met hierdie oefening. Hy is ook 'n normale bankversoeningsoefening waar jy jou kontantjoernale moet uitwerk, of update die bankrekening en dan jou bankversoeningsstaat. Dit maar 'n standaard 3 vrae is wat jy gaan kry in bankversoening. En dan jy nou 'n klomp goed in hierdie oefening wat moet gebeur. Ek wil sommer net gou-gou weer deur al die stappe gaan. Omdat ons nou in hierdie oefening bankversoeningsstaat van die vorige maand het. Ek gaan nou daarop fokus. Doen ons wat ek noem 'n pre-check. En ek gaan dit nou verduidelik. Na die pre-check het ons dan stap 1. Ek verwys my na stap 1 as tik en maak sirkeltjies van wat moet gebeur. Dan het ons stap 2 waar jy jou KOJ en jou KBJ moet gaan update. Na dit vat jy jou totale van jou KOJ en jou KBJ en jy gaan doen 'n bankrekening. Jou een, jy moet nou 'n nuwe een doen want ons nou nuwe goed in jou joernale. En dan na dit doen jy jou die bankversoeningsstaat wat jy vir die bank stuur. So hierdie 4 stappe is ons standaard 4 stappe wat ons altyd doen in bankversoening, maar dis daai pre-check wat die groot probleem is. So as ons gaan kyk na hierdie spesifieke oefening wat hulle vir ons gegee het, is die eerste ding wat belangrik is om altyd na te gaan kyk, wanneer moet ek dit doen? Ek moet bankversoening doen vir Junie 2022. So jy moet bewus wees dat ons besig is met Junie. Dan die eerste stukkie inligting wat hulle vir jou gee, is vir Mei 2020. Okay? So dit is verlede maand. Dit is baie belangrik om dit te besef. Dit is verlede maand se bankversoeningsstaat. Ons het al klaar deur 'n bankversoening gegaan en daai is wat ek gesien het. So wat beteken hierdie bankversoeningsstaat? Ek het in Mei maand vir die bank gesê gaan soek dit asseblief. Dit moet op die bank staat, maar is nie. Okay. Dit moet op die bank staat, maar dit is nie. Waarna verwys ek? Ek verwys na die 2 uitstaande deposito's en ek verwys na die 17600, my EFO. Daai is my bankrekening aan die einde van Mei. Daai 3 goedjies moet op die bankstaat wees en dit is nie. Dit moes my maand op die bankstaat gewees het. So wat gaan ek nou heel eers doen? En dit is nou die pre-check. Ek gaan daai goedjies soek. Daai goedjies moet nou in Junie se bankstaat wees. OK? So ek gaan soek letterlik vir bedrag. As ek nou hierso gaan, dan sê dit die uitstaande deposito van 32000 verskyn op die Junie bankstaat. Hulle praat van daai ene, 32200, 32200. Gaan soek dit asseblief. Dit moet op die bankstaat. Dit is nie nou is dit op die bankstaat. So ek is klaar met hom en ek kan hom gaan doodtrek. Ek het hom gekry. En dit is nou die pre-check wat so belangrik is, want ons gaan lees dadelik, ooh, dit verskyn op die bankstaat en dan dink ons, dis nie in my joernaal nie, dan gaan sit ek dit weer in my joernaal, maar ek moet eers hierdie 3 goedjies kan aftik of 'n notaakie maak oor hulle voordat ek kan aangaan. Dit is 'n pre-check. Hierso sommer weer dadelik, spring hy uit. 1 2 3 1 2 3 verskyn op die bankstaat. Wat beteken 'n bankversoeningsstaat? Ek sê vir die bank, gaan soek dit asseblief. Dit moet op die bankstaat, maar dit is nie. Hier sê hulle vir my, dit is op die bankstaat. Baie dankie en ek kan hom uithaal. OK. Die uitstaande deposito van 1600, dis daai enetjie daar op die bankversoeningsstaat was ten gunste van kommissie. Dit het nie op die bankstaat vir Junie verskyn nie. Dit moet op die bank staat.
Dit het nie wel verskyn nie. By nadere ondersoek het die bank bevestig dat dit 'n vervalste note was wat ek inbetaal het en daar is besluit om die deposito af te skryf. So toe ek daai 1600 na die 26ste gaan inbetaal het by die bank, toe sien hulle die note was vervals. Dis wat hulle hierso sê. So die bank aanvaar dit nie. So ek gaan nooit daai 1600 op die bankstaat kry nie. Okay, so ek kan hom net sowel doodtrek daar. Hy gaan nooit gebeur nie. Wat moet ek gaan doen? Daar is besluit om die deposito af te skryf. Toe ek daai deposito gemaak het, het ek hom in my KOJ gaan invul. So om hom af te skryf, moet ek hom nou kanselleer die deposito. Ek het met daai geld te gaan nooit kry nie en ek kanselleer dit in die KBJ. Okay. Dis nou net hartseer, hulle sê nou nie vir my, dis kommissie inkomste, ek het dit nodig, maar hulle sê nou nie baie mooi vir my van wie af nie, maar dis okay, ons sal daarmee deel. Maar die belangrike ding is, ek moet dit nou gaan kanselleer in my KBJ. Ek gaan nooit daai geld kry nie, die note was vervals. Niemand gaan daai note vat nie. Okay, dan gee hulle vir my die totale vir my joernale. En nou kan ek met my stap 1 begin wat tiek is. Ek is nou klaar met my pre-check. So as ek dan nou hier gaan lees, dan sê hulle vir my die volgende inligting op die Junie bankstaat van Randbank het nog nie in die kontantjoernale verskyn nie. So dit beteken ek moet dit in my joernale gaan inskryf. 'N debit order is 'n betaling. EFO, kontanthanteringsfooi en diensgelde is alles my bankkoste. Julle moet dit weet. En dan het ons rente op oortrekking. Okay. So dit is baie belangrik om ook te weet dat bankkoste en rente op oortrekking twee verskillende uitgawes is. Ek mag hulle nie as een uitgawe gaan inskryf nie. So my bankkoste as ek daai drie bedrae bymekaar tel is 593. Ek gaan dit apart invul in my joernale. Dan het ek 'n deposito van P&L wat my huurder is. So hierdie eerste lot goed is alles betalings vir my KBJ. Hierso het ek 'n ontvangste uit my vir my KOJ. Dan sê hulle nou die volgende. Die goeders is nou op die bank staat, onthou nou, maar nie in my joernale nie. 'N debit order klink net soos daai daarbo wat net in my KBJ moet kom. 'N debit order ten gunste van Hilton Winkels vir 2400 is verkeerdelik aangetoon op die bank staat. Ek het nie 'n fout gemaak nie, die bank het. By nadere ondersoek is gevind dat dit ook die geval was vir April. Ons is nou al by April, Mei en dan nou Junie. Die boekhouder het hierdie transaksies as telefoon aangeteken in die KBJ's van April en Mei. Randbank het ingestem om al drie hierdie bedrae dadelik terug te skuif. Wat het gebeur? Daar's 'n debit order van R2400 en dis verkeerd op die bank staat. Okay? By nadere ondersoek is gevind dat dit ook die geval was by April en Mei. R2400 debit order is op die bank staat. Dis nie in my boeke nie. Hoekom nie? Want wat hier gebeur het is die bank het basies daai debit order dubbel laat aftrek of verkeerdelik laat aftrek en ons tel dit nou eers op. Jy is veronderstel om dit al in April maand se bankversoening en in Mei maand se bankversoening op te tel. Ons het dit dalk opgetel en ons het dit dalk vir die bank gesê dis 'n uitstaan of in ons boeke gaan inskryf, for that matter. En nou begin ons, en toe dadelik met die bank begin praat daaroor dat ons is nie gemaklik met hierdie geld wat afgetrek is nie. En hulle sê nou vir ons eintlik dit is 'n fout. Okay, hier sê hulle dit vir ons indirek. Randbank het ingestem om al drie die R2400 dadelik terug te skryf. So wat beteken dit? Dit moet op die bankversoeningsstaat gebeur. 'N debit order is 'n betaling en 'n betaling gaan woonlik in die debit kolom, so ek moet dit nou in die krediet
kolom gaan inskryf op die bankversoening staat as ek hom wil uitkanselleer. OK. So die groot ding is net, dit het 'n tydjie gevat vir my in die bank om met mekaar te praat en te besluit wat ons hiermee gaan doen en ons gaan dit nou, die bank gaan dit nou vir ons terugskryf, hulle gaan ons basies vir ons geld teruggee. OK. Dan het ons 'n direkte deposito toe, dit is korrek aangetoon op die, dit is verkeerdelik, skies, ek het die hele tyd dit gaan regmaak en dan nie weer regmaak nie, dit is verkeerdelik. Dit is verkeerdelik aangetoon, nie daai wegvat. Dit is verkeerdelik aangetoon op die onderneming se bankstaat. So wat dit beteken is, die bank het nog 'n fout gemaak. Okay? Hulle het daai geld op ons bankstaat aangetoon. Hulle sê vir ons dis verkeerd. Die bank sal die fout regstel. So dit wat dit beteken is, ons het 16300 gekry, maar dis nie ons geld nie. Dit is iemand anders se geld. In steede van om dit in hulle rekening in te betaal, is dit per ongeluk in ons rekening inbetaal. Dit is 'n ander besigheid se geld. Daar het ergens net 'n fout plaasgevind. So wat dan gebeur is, as mens geld kry op die bankversoeningsstaat, kom dit in die kredietkolom. So om hierdie storie reg te stel, moet ek dit gaan uitkanselleer in die debietkolom. OK? Dan het ek 'n deposito van N Botha. So N Botha het vir my geld inbetaal, dit het direk by die bank gebeur, want hulle sê daar bo vir my, dit het op die bankstaat verskyn, maar nie in my joernale nie. So die N Botha se 3400, daai is baie belangrik. Dit is geld wat ek gekry het. So die bank is heeltemal bewus van, daar's R3400 in my bankrekening inbetaal. Hy het my R3500 geskuld. So die R100 het jy in graad 10 geleer is korting wat jy toestaan. Die bank is nie bewus daarvan nie. Die bank gee nie om van die korting nie, hy gee nie om van die R3500 wat hy eintlik geskuld het nie. Ek moet net seker maak dat daar's R3400 in my bankrekening is die R3400 in my boeke. Dis baie belangrik. En 'n deposito beteken KOJ. So nou kan ek sover al baie duidelik sien, ek het nou al, dis maar basies my ticking. Ek het nou klaar notatjies gemaak van wat moet waar gebeur, sodat as ek nou alles gaan invul, dan seker reg. En dan gee hulle ook vir my inligting hieronder wat in die joernale is, maar nie op die bank staat nie. So hierdie goedjies moet dadelik stryd bankversoening staat toe gaan. OK. En nou kan ek begin. Die eerste ding wat ek moet doen is 'n KOJ en 'n KBJ. OK. En ek moet begin met my totale wat hulle vir my gegee het. Dit is klaar gelukkig ingetik, so ek moet begin met daai totale. Wanneer ek bankversoening doen, dan hou ek maar daarvan om net te gaan tik dat ek al die inligting gebruik het. OK. So ek het nou nog nie daai ding gaan tik nie. Ek gaan hom tik sodra ek hom gebruik, want anders vergeet ek dalk iets. Al daai goed daar bo is uitgekanselleer, so ons begin sommer met hom. Ons het gesê hierdie was die 1600 met die vervalste note en dit moet gekanselleer word in my KBJ, want ek het dit oorspronklik in my KOJ gehad. So as ek KBJ toe gaan, ons brondokument is altyd bankstaat. Dit gebeur op die einde van die maand en ek gaan nou maar hierso skryf kommissie. Ek sal graag wou skryf dat die kommissie van makro ontvang is of van outsurance, maar hulle sê nou nie dit nie, hulle sal normaalweg vir jou dit sê. Ek het 1600 en dan baie belangrik, die inkomste se naam is kommissie of die rekening se naam, kommissie inkomste. Okay, ons moet altyd die korrekte rekeningnaam gebruik. So dan kan ek nou gaan en ek kan nou hierdie gaan uitkrap sou ek wou, maar ek is nou klaar met alles hierso. Ek het oral op hierdie bladsy tiks gemaak. So nou weet ek, ek hoef nie weer nou om te kyk, ek is vir nou heeltemal klaar met hom. En dan gaan ek aan. Ons is nou sommer in die KBJ, so nou kan ek die volgende doen. Brouversekering is betaal vir versekering.
Matabeng is betaal vir die besigheid se water en elektrisiteit en die eienaar se en Yenbank is 'n paaiement op lening. So as ek nou hierso begin, elkeen van hulle, ek gaan altyd maar skryf bankstaat. Dis belangrik om elke keer aan te toon dat jy weet dit kom in die bankstaat. So die eerste een is pro-versekeraars. Ons probeer maar alles so ver as moontlik uitskryf. Dis nie altyd lekker moontlik nie. En dan is dit vir versekering. Dan het ek nog ene, die bankstaat. Dit is vir Matabeng. En die bedrag is R6000 en nou gaan ek hom mooi moet opsplit. R4500 is vir water en elektrisiteit en die res is R1500 as ek reg is. My wiskunde laat my nou heeltemal hier in die steek. R1500 is vir die eienaar se privaat woning en jy moet weet ons noem dit onttrekkings. Okay. Dan het ons vir Yenbank, dis weer bankstaat, Yenbank en hulle sê dit is vir R5300 en dis 'n paaiement op die lening, dis nie rente op lening nie, dis 'n paaiement op die lening. So dan is dit net ons leningsrekening. So as ek dan nou weer hierso gaan kyk, okay, het ek nou letterlik van daar af al hierdie goed gedoen, so ek is klaar met daai KBJ stukkie. O nee, dit nie. Ek is spring myself voor hierso. Laaste tweetjies is die bankkoste, dis Randbank. Jy moet altyd weer mooi gaan kyk, daar bo staan dit. Hulle praat van die bank vir wie ons betaal is Randbank. Randbank, en jy kan dit nou soos volg doen. Ek gaan die bankkoste en die rente op oortrekking gaga by mekaar tel, die twee bedrae, 593 plus 317. So ek gaan hierso skryf 910. Ok, maar dan split ek om 593 en 317. Bankkoste, en rente op oortrekking. So ek sê weer, jy moet hom hier as apart aandui. Ek het in albei gevalle vir Randbank betaal, so ek skryf hom maar net een keer, maar is baie belangrik dat jy hierso wel alles gaan aan, dit apart gaan aandui. So nou is ek legitly klaar met my KBJ. Ok. Die volgende ding wat ek nou gaan doen is, daai deposito vir my maandelikse huur. So dit is weer eens bankstaat en ek het dit gekry van PNL en dit is R11600 hier inkomste. Ok, so dan kan ek nou letterlik gaan en ek kan daai ook gaan aftik. Ek het nou lekker notas gemaak, so hierdie een is vir die bankvoorsieningsstaat, so ek gaan nie nou oor hom worry nie. Daai ene is vir die bankvoorsieningsstaat, hieronder is vir die bankvoorsieningsstaat, so ek het op die stadium nog een oor hier, wat is vir my KOJ. Ok, so as ek dan nou gaan kyk daarna, dit was 'n deposito van N Botha. Ok, so ek het vir N Botha. En Botha het vir my, nou moet julle mooi oplet, R3400 betaal. Dit kom in my bankrekening. Die bankrekening in my boeke en dit wat by die bank inbetaal is, moet altyd dieselfde wees. Ok? Toe jy in graad 10 is, het jy toe 'n paar ander dinge geleer. Jy het gewoonlik nog kolomme hier gehad en nie net dadelike diverse nie. En daai kolomme was as volg. Jy het die totale skuld in debiteure kontrole gaan inbetaal. Ok. En jy het 'n kolommetjie gehad vir korting en jy het die R100 in korting toegestaan gaan insit.
En onthou, korting toegestaan is 'n uitgawe, so 3500 minus 100 gee vir my 3400 wat dieselfde is as my bank. So jy moet dit half nou visualiseer hierso. Jy het nog kolomme, in graad 10 het jy geleer die volle skuld in debiteure kontrole en R100 in korting toegestaan. Die belangrike ding is, die 3400 moet in my bankrekening. Ok, so nou is ek klaar met daai ene ook. Nou het ek net bankversoeningsstaat op bankversoeningsstaat op bankversoeningsstaat. So ek wil nou eindelijk my joernale gaan optel. Ok, ek wil net gauw weer, waar is daai ene? Hier is die grootte. Ek wil net gauw weer hier lees. Want terwyl ek nou besig is, nou lees ek en ek dink en my brein is besig om te kere te gaan. Die volgende inligting het op my bankstaat verskyn, maar nie in my joernale nie. Ok, wat het op die bankstaat verskyn? Daar het R2400 op die bankstaat verskyn. R2400 vir 3 maande, vir april, vir mei en toe nou vir junie ook. Ok, dit het op die bankstaat verskyn. Dit het ons nou al klaar uitgefigure is verkeer, die bank het ingestem om al 3 maande te gaan uithaal. So ons is nou nog fine daarmee, dit gaan bankversoening staat toe. Maar ek het hierdie ding nou misgelees en dit het my nou geplaar die hele tyd. Die boekhouer het hierdie transaksies, watte transaksies, by nadere ondersoek is bevind, dat daai goedjies ook in april en mei gebeur het. En vir april en vir mei het die boekhouer die transaksies as telefoon in die KBJ van april en mei maand aangeteken. Nou gaan hulle verder en hulle sê vir my, dat hierdie goedertjies wat ek gaan aanteken het in my KBJ, heeltemal verkeerd is, die bank gaan hulle oorspronklike story wegvat. So, ek wil my boeke nou gaan aanpas het, dat dit dieselfde is as die bank, maar nou sê die bank vir my, ach, skies toch, ons was verkeerd. Ons sal dit gaan terugskryf. Dis reg, ek moet dit gaan terugskryf, maar ek moet my KBJ goed ook gaan uithaal. So ek moet 2 bedrae in my KOJ gaan uitkanselleer, want dit was oorspronklik in die KBJ. So, ek moet nou hierso gaan, ek het hierdie inligting op die bankstaat gekry, ek het nou weer eens, wie is die probleem hierso? Dit is nou baie belangrik. Randbank is die probleem hierso. Ok? So as Randbank die probleem is, ons het gesê, dit is vir 2 maande die probleem, so dit is net 2 keer daai bedrag, en hulle sê baie duidelik vir my, waarvoor is dit? Dit was vir telefoon. Ok? Nou is ek klaar. So kyk net weer mooi na daai en gaan lees hom dalk net weer, want hy was, ek het hom selfs amper gemis, hy het bietjie vir my weggekry. So as ek dan nou al hierdie gaan optel, dan kry ek 76.000 vir 'n totaal daar, en op die stadium gaan diverse dieselfde totaal hê. Okay. En dan my KBJ, tel ek ook net gauw alles by mekaar, en dan kry ek 'n totaal van 87.000. Okay. En nou is ek klaar met my joernale. Okay. Stap 3, doen die bankrekening. Om die bankrekening te kan doen, is die heel eerste ding wat ek kort, 'n saldo. So dan moet ek nou eers weer terug gaan na my bankversoeningsstaat toe. In my bankversoeningsstaat gee hulle vir my 'n ongunstige saldo volgens die bankrekening. Ok, so dis my pinke. En ek gaan nou my pinke gebruik, daai 3400, in my bankrekening. Ongunstig beteken krediet. 3, 4, 5, 6. Ok. En dit is dan nou op die 1 Junie. Want dit is aan die einde van Mei, is die begin van Junie. En dan het ek nou my nuwe totale
my totale ontvangstes van 76,000 en my totale betalings van 87,000. As ek dit klaar het, 3, 4, 5, 6 plus 87,000, dan kry ek 'n totaal, ek weet daar's nou baie lyntjies, dan kry ek 'n totaal vir my bankrekening, en dan moet ek net die ontvangstes gaan aftrek, my betalings was meer gewees, so ek het dan 'n saldo aan die debietkant, wat ek hieronder op die 1 juli aan die kredietkant gaan afbring. 14456. Okay. En nou is dit baie belangrik, jy mag dalk verkeerd gewerk het en dit is okay, maar dit is baie belangrik dat jy nou daai verkeerde saldo, as hy verkeerd is van jou, oordra na die bankversoening staat toe. Dis ons laaste stap. Na die bankrekening doen ons die bankversoeningsstaat. Okay. So vir die bankversoeningsstaat gaan ons nou begin en sommer dadelik daai saldo gaan oorskryf. Nou, om net weer gaga te recap, in my boeke raak my bankrekening meer aan die debietkant en minder aan die kredietkant. Okay? En die bank is mos nou letterlik net die teenoorgestelde. So hulle kolomme werk krediet plus en debiet minus, die teenoorgestelde. En dit is vir toepassing op alles behalwe die saldo van my bankrekening. Daai is basies die bank se issues. So nou wil ek vir hulle gaan sê, luister, julle issues moet eventually dieselfde wees as myne. En myne is 'n kredietsaldo volgens die bankrekening 14456. Okay. So die plus en die minus is van toepassing op alles behalwe daai laaste een, want hulle issues en hulle story moet presies dieselfde wees as myne. So my pinke was in my boeke 'n krediet, hy moet nou ook 'n krediet wees. Okay. En dan gaan kyk ons nou gaga verder. Ek gaan soek nou alles waar ek geskryf het bankversoening staat. Soos julle weer kan sien, het ek alles hierso gaan uitkrap en getik. So hierdie bladsy is nou heeltemal klaar. En dan gaan ek nou hiernatoe. Waar is my eerste nota vir 'n bankversoeningsstaat? Hierso. In die kredietkolom. OK? So net om gou weer terug te gaan hiernatoe. Ek het al klaar sy algemene uitleg gaan skryf. So jy kan altyd eers vir die goed gaan soek. Maar ek het nou al reeds vinnig een gevind, so dit is dan nou 'n nuwe inskrywing wat ek gaan hê. En dit is ja, die bewoording is altyd so moeilik. Krediteer debietorders verkeerdelik. Ook het die plek vir alles nie in geskryf. OK, dis 'n lang storie. Krediteer debietorders verkeerdelik ingeskryf en hoe kry ek daai bedrag? 3 maande sin, onthou, hulle moet nie net april en mei sin uithaal nie, hulle moet juni sin ook uithaal, so dit gee vir my R7,200. OK. So nou kan ek hierso gaan en ek kan nou al hierdie goed gaan uitkanselleer. Ek het dit in die KWJ gesit en in my bankversoening staat. Volgende, as ek nou verder gaan soek, is hierdie direkte deposit toe. Hy moet in die debietkolom van my bankversoening staat, want dis nie my geld nie, so hulle moet dit uit my rekening uithaal. So dan gaan ek net hierso skryf debiteer bedrag verkeerdelik gekrediteer. Right. En die bedrag is R16,300. Hulle moet hom net debiteer, want hulle het hom verkeerd gekrediteer. So dan gaan ek nou weer hierso en ek kan nou gaga daai gaan uithaal. Ons het daai uitgesorteer. Al wat oorbly is hierdie laaste 2 goedjies.
En dit is nou die standaard goed. Ek het altyd 'n uitstaande deposito toe. Wees net bewus, jy kan partykeer meer as 1 hê en dan moet jy hulle apart gaan inskryf. Dis hoekom ek daar vir jou 'n lyntjie oopgelos het, sommer net om vir jou te wys. As jy 2 uitstaande deposito's het, gaan jy hom nou daar invul. Krediet, uitstaande deposito, weer 'n keer. Ek het net 1 uitstaande EFO. Jy mag dalk in die toekoms meer hê, dan lys jy hulle maar net onder mekaar. Hy gaan in die debiet kolom kom, want dit is 'n betaling. Dan soek ek die saldo volgens my bankstaat. So, hulle gee hom glad nie vir my nie. Ek is nou hier deur alles in my boeke. Ek het oral gaan afdiek. Ek het hier al hierdie goeders gebruik. Okay, so alles is klaar. Nêrens het hulle vir my 'n saldo volgens my bankstaat gegee nie. Hulle moet hom hier eers gee. Of as by saam met E, of daar so saam met C, want dit is die bankstaat goed, of hulle moet hom apart hier vir my aandui. Hulle het nie. So wat ek dan moet doen is, ek moet nou gaan kyk, want hoe werk bankversoening? Die beginsel is, hierdie 2 kolomme moet dieselfde wees. So ek moet nou letterlik gaan en die grootste ene gaan optel. So ek sê die grootste ene gaan optel is 23.800 plus 7.200 plus die 14.000, dan kry ek 4, 5, 6 en dit moet nou my debietkolom se totaal wees. Ek maak nou dat hy gaan balanseer. En dan kry ek hierbo 23601 en dit is 'n debietsaldo volgens die bank staat. OK. Ek wil jou net bewus maak, ek is nou klaar. Ek het alles gedoen. Hulle kan baie keer vir jou in my maand se bankversoening staat, want dit daar moet op ons nou eindelijk staan, saldo volgens bank staat. Wees net baie bewus, of baie, is baie belangrik, as daar so staan, saldo volgens bank staat, jy mag het nie gebruik nie, want dit is die saldo aan die einde van my. En ek soek hierso die saldo aan die einde van juni. Dis nie dieselfde bedrag nie, so hulle moet hom vir jou hier ergens gee, of by nommer C, of by E, of 'n aparte F. En omdat hulle nie doen nie, moet ek self dit gaan uitwerk, en daai is dan my balanseer syfer. En somme net om jou dalk te help, ek weet of ek nou meer die mekaar gaan maak nie, maar as ek nou gaan, en ek vat die 23.000, al daai bedrag behalwe die 14 hieronder, nê? As ek nou al daai goed vat. So as ek begin, dan gaan ek sê positief is mos nou 23.800. Kom net weer so 'n bietjie wys. 23.800 plus die 7.200. Ek het nou daai twee bymekaar gaan tel. As ek dan al die ander goed gaan aftrek, ek trek die 23.000 af, ek trek die 5555 af en ek trek die 16300 af, is my antwoord 14456. So wat dit beteken is, die bank moet hulle stories uitsorteer, dat hulle saldo in 'n minus dieselfde is as my minus, want onthou, 'n krediet vir my is 'n minus. Okay, dis tegnies wat ons doen in bankversoening.